So vriende, ons praat vanaand oor krag. En dit het my so 'n bietjie laat dink aan gym. En julle sal onthou, ek het so 'n paar maande terug vir julle gesê dat ek en Melissa het by die gym aangesluit. En ons het so 'n bietjie gesels oor dat ons onsself daartoe commit. En dit was aan die begin van die jaar. En aan die begin van die jaar is almal vol nuwejaarsvoornemens en mense gaan gym toe, hulle is vol ywer en energie. En dit is hierdie tyd van die jaar wanneer daai gym begin leeg lyk. As dit koud raak en dit besig raak en dan hou mense op met oefen. En die tyd van die jaar is al leeg en dit het my so 'n bietjie weer laat dink, hoekom is dit so? En ek dink dit is tot 'n mate so want mense begin oefen sonder 'n gesonde realistiese doelwit. Hulle weet nie hoekom hulle oefen nie. Hulle weet hoekom hulle oefen, hulle wil gym toe gaan met hulle wil gewig verloor of wat ook al, maar dit is 'n baie vaag doelwit. Hulle is nie gestruktureerd nie, hulle weet nie waartoe hulle op pad is nie. En so val die wiel van die bus af. Want as jy oefen na niks nie, is dit onmoontlik om die gewoonte van oefen vol te hou en om jou krag te bou. Want dit is hoe jy jou krag bou, né? Jy bou jou krag deur te oefen en deur die gewoonte. En as jy nie daai gesonde gewoonte kan vas lê nie, dan gaan jy moeg raak en jy gaan opgee. En dan gaan jy nie aan 'n oefen en jouself transformeer nie. Nou wanneer ons praat oor ons geestelike reis saam met God, dan voel dit vir my baie dieselfde. Ek kan parallelle trek met dit aan betref. Want om 'n getuie te wees van God se liefde, ons kerk se lese, ons tema vir die Pinkster, om 'n getuie te wees van God se liefde gebeur nie net per ongeluk nie. Dit vra geestelike fiksheid. Dis iets wat 'n mens aan moet oefen en aan moet werk. Jy word sterk deur te oefen. Maar as ons nie weet waarna ons mik nie, dan gaan ons ook geestelik lankmoedig raak, dan gaan ons ook maar weer teruggly in ons ou gewoontes, en gaan ons nie werklik ons geestelike spiere kan oefen om getuies te wees van die Here nie. So vanaand gaan ons so 'n bietjie vassit, tyd spandeer by ons geestelike oefenprogram. Hoe lyk die goed wat op ons geestelike oefenprogram is? Wat is ons doelwit? En ek dink die belangrikste reël van hierdie oefenprogram is dat ons oefen ons karakter om gereed te wees om te getuig. So ons maak onsself gereed om getuies te wees. Ons oefen ons karakter, ons oefen dit. Maar wat ons moet onthou is dat die Gees gaan ons vooruit en dat die Gees doen die heavy lifting. Ons moet onthou dat wanneer ons getuies is, wanneer ons met mense praat oor die Here, wat die Here in ons lewe doen, dat dit die Gees is wat die werk doen. Die Gees gebruik ons. Die Gees tel daai swaar gewigte vir ons op. So weer eens, kom ons anker vanaand se gesprek in 'n paar tekste. Die eerste twee tekste wat ons saam lees is 1 Timoteus 4 en Galasiërs 5. So kom ons begin by 1 Timoteus 4 vers 7. Dit lees as volgende: Vermy goddelose en dwaase mites. Oefen jouself om godsvreesend te leef, want liggaamlike oefening is wel in 'n geringe mate nuttig, maar godsvreesendheid is nuttig in alle opsigte. Dit hou belofte in vir die huidige en vir die toekomstige lewe. So oefen jouself in. Dan Galasiërs 5 vanaf vers 22. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendskap, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen hierdie soort dinge is daar nie 'n wet nie. Almal wat aan Christus Jesus behoort, het die vrees wat met sy hartstogte en begeertes gekruisig. Aangesien ons deur die Gees leef, laat ons ook met die Gees in pas bly. Laat ons nie verwaand wees, mekaar uittart of op mekaar jaloers wees nie. So Paulus skryf aan Timoteus en hy sê, oefen jou godsvrug. Paulus sê vir Timoteus dat ons geestelike gewoontes is so spiere en ons moet dit doelbewus oefen om te groei in ons geloof. So waarna mik ons wanneer ons oefen? Wat is ons doelwitte? Wat is ons oefenprogram? En dan gee Paulus dit ook in Galasiërs. Dit is die vrug van die Gees. Dit is die goed waarna ons streef om te bou aan ons geestelike spiere. Dit is liefde,
vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En die belangrike ding wat ons vir mekaar moet sê is dat hierdie 9 dinge is nie 'n lysie van dinge wat ons in ons eie krag moet probeer regmaak nie. Dit is nie 'n lysie van dinge wat ons op ons self staat maak om reg te kry nie. Dit is die karaktertrekke van Jesus. Hierdie dinge wat ons hier lees, dit is die karaktertrekke van Jesus. Dit is die grootte van die spier wat die Gees in ons wil bou. So wanneer ons oefen om elke dag meer geduldig te wees, meer selfbeheersing te hê, vriendelik te wees, met wie ook al oor ons pad kom in ons daaglikse lewe, is dit ons wat ons spier oefen om meer en meer soos Christus te wees. Dit is die doelwit, die mylpaal na waartoe ons werk. Dit is die ruggraat van ons geestelike oefenprogram. So as ons dit bymekaar vat, dat dit hierdie eienskappe is waarna ons streef en dat ons geloofspiere moet oefen, is daar dan nog 'n belangrike gedeelte wat ons dan vir mekaar gesê het, is dat die Gees doen eintlik die heavy lifting. Dit is die Gees wat die harde werk doen, en so ons moet ook onderskeidend teenoor die Gees luister. So kom ons lees dan uit Handelinge 16 vers 6 tot 10. Ons lees die volgende. Hulle het deur Frigië en die landstreek van Galasië gereis, omdat hulle deur die Heilige Gees verhinder is om die woord in Asië te verkondig. Deur die Heilige Gees verhinder is. Toe hulle naby Messië kom, het hulle probeer om Betanië toe te gaan, maar die Gees van Jesus het hulle nie toegelaat nie. Weer eens die Gees. Hulle het toe by Messië verbygereis en afgegaan na Troas. Daardie nag het Paulus 'n visioen gehad. 'n Macedoniese man het daar gestaan en hom gesmeek met die woorde: "Kom oor na Macedonië en help ons." Nadat hy die visioen gesien het, het hy dadelik probeer om na Macedonië te gaan, omdat ons oortuig was dat God ons geroep het om aan hulle die evangelie te verkondig. Hulle hoor al, die Gees het hulle verhinder, Jesus Christus het hulle gekeer, en dan het die Gees hulle weer gelei om na Macedonië toe te gaan. So hoekom oefen ons karakter? Hoekom streef ons na die Heilige Gees van ons geestelike oefen? Hoekom flex ons daai spiere? Ons doen daai oefeninge sodat ons gereed is. Sodat ons gereed is wanneer die Here vir ons deure oopmaak. En ek dink dis 'n groot misverstand wat ons soms het wanneer ons praat oor ons geestelike lewe en wat dit beteken om getuies te wees van die Here. Ons dink dikwels getuienis beteken ons moet die deure gaan oopskop. Dis ons verantwoordelikheid om daai deure te gaan oopskop, om daar getuies te gaan wees. Ons dink ons moet die geleentheid forceer, maar as ons kyk na Paulus hulle in Handelinge 16 wat ons nou net gelees het, hulle was geestelik fiks, hulle was gereed om te werk. Maar hulle het nie hulle eie rigting gedwing nie. Hulle was sensitief oor waar die Heilige Gees hulle verhinder en waartoe die Heilige Gees hulle stuur. Die teks sê, die Heilige Gees het hulle verhinder om in sekere plekke te gaan preek. Die Gees het deure toegemaak, sodat die Gees self die regte deur na Macedonië toe ook weer kan oopmaak. Paulus, hulle sou nooit beland het in Macedonië, as hulle net hulle eie wil gevolg het en gesê het, ons wil nou hiernatoe gaan, ons gaan nou hiernatoe gaan, ons is gereed, ons het geoefen, ons wil go. En ons hulle nooit opgeëindig het waar hulle eintlik moes opgeëindig het in Macedonië nie. Onthou julle hoe ons hierdie reis met mekaar begin het met hemelvaart? Dis hoekom Jesus vir sy disippels gesê het, wag, moenie net hardloop nie, wag, luister en onderskei wat die Gees in julle wakker maak. Moenie julle eie ywer vooruit hardloop en probeer om die wêreld te verander nie. Wag vir die krag van die Gees. Ons oefen in die wagkamer. Ons oefen ons geestelike spiere, ons maak onsself gereed. En wanneer die Gees vooruitgaan en die deur oopmaak, dan stap ons met gehoorsaamheid deur. Dan is ons gereed. So vriende, soos elke aand hierdie week, wat is die praktiese dinge wat ons saam met ons vat? Wat beteken dit om prakties hierdie krag van die Here te ontvang en ons spiere te oefen? Ons het weer 3 punte vandag. Die eerste ene is, kies die spesifieke spier wat jy wil oefen môre. Kies die spesifieke geestelike spier. Moenie probeer om môre skielik al 9 vrug van die Gees te doen nie.
Dis onrealisties en jy gaan baie vinnig moedeloos raak, want onthou, dit is die Here Jesus se karaktereienskappe. So vir ons om op een slag te dink dat ons net woeps ewe anders skielik al die goeders gaan regkry, dit is 'n resep vir disaster. So kies een geestelike spier wat jy wil oefen. As jy weet jy sukkel met jou humeur in die verkeer, of jy is sukkel met jou humeur by die werk, of waar ook al, dan kies jy selfbeheers of geduld. So sê môre vir die Here, Here, vandag fokus ek om te oefen op geduld. Ek oefen vandag op geduld. So wanneer die oomblik van toetsing kom, dit gaan definitief kom, kyk daarna as 'n gewig wat jy in die gym sou optel om sterker te word. Kyk, om te gym, dis nie net van daai gewig optel en jy moet oefen. Jy moet die regte postuur hê, jy moet mooi reg duik en jy moet die ding optel, jy moet jou reps doen. So wanneer jy jou geestelike gewoontes oefen, wanneer jy daai geestelike spier kies, dit gaan moeilik wees. Jy gaan daai gewig moet optel, jy gaan versoek word. En jy gaan dit nie altyd reg kry nie. As jy 'n swaarder gewig optel, dan sukkel dit maar soms. Dan gaan jy maar eers weer 'n bietjie ligter. So die eerste wenk is kies die spier wat jy wil oefen. Die tweede ene, moenie die deure oopskop nie, bid vir 'n oop deur. Hier, en dis moeilik vir party van ons. In plaas daarvan om te stres oor hoe jy hierdie werk gaan doen, om van Jesus te gaan vertel, van iemand van Jesus te gaan vertel, verander liewer jou gebed wanneer jy met die Here praat. Bid eerder die volgende: Heilige Gees, gaan my vandag vooruit. Maak U asseblief die deure oop vir 'n opregte gesprek en daad van liefde. Hoor julle die veranderde nuance? Jy bid nie net dat die Here jou stuur nie, jy bid dat die Here reeds jou vooruit gaan en die deure vir jou gaan oopmaak. Dit is wanneer ons begin om deure af te skop, dat ons nie noodwendig op die regte pad is nie. En die wonderlike ding as jy hierdie ding bid, is dit haal die druk af. Dit haal die druk af vir jou om 'n getuie te wees. Want onthou, ons het vir mekaar gesê, om 'n ware getuie te wees, is nie om fancy woorde te praat en dinge te doen nie. Om 'n ware getuie te wees, is net eenvoudig om te deel wat die Here doen in jou lewe. Dit te los by iemand, dis die Heilige Gees wat die werk doen. Dit haal dan die angs uit getuienis uit. Wag op die Gees se inisiatief. En wanneer daai deur oop is, dan gou jy. So kies jou spier, moenie deure oopskop nie. Die laaste wenk: sien toe deure as die Gees se beskerming. Ons almal het al die teleurstelling beleef van iets wat nie uitgewerk het soos wat ons gedink het dit gaan uitwerk het. En ek dink wat ons beleef in hierdie teksgedeelte wat ons gelees het uit Handelinge uit, is dat Paulus, hulle het nie moedeloos gaan sit en maar nou getop, omdat hulle nou nie kon gegaan het na vergewe, want toe hulle wou gegaan het nie. Nee, hulle het aangehou om hulle werk te doen. En ek dink, baie keer is ons so vasgevang op dinge wat nie reg uitgewerk het in ons lewens nie, dat ons so daarop fokus en negatief raak, mismoedig raak, dat ons nie daaraan dink dat die Here dalk daai deur toegemaak het, omdat God ons iewers anders wil hê. En as die Here nie die deure toegemaak het in Handelinge 16 nie, dan sou Paulus hulle nie opgeëindig het waar hulle moes nie. Die Here het 'n baie groter en 'n ander plan gehad vir Paulus en die ander apostels. En so ek dink dis iets wat ons ook by kan leer. Soms is daar deure toe. Dis oukei. Jy hoef hulle nie oop te skop nie. Die Here gaan 'n ander deur oopmaak. Daar sal weer 'n ander geleentheid kom. So dis die 3 dinge waarmee ek julle prakties los vanaand. Kies een spier waarop jy wil werk. En werk aan daai spier tot hy lekker sterk geword het. Jy kan later weer worry oor die ander. Moenie deure oopskop nie. Bid liewer dat die Here die regte deure sal oopmaak in jou lewe. Dat die Here vir die geleenthede gaan gee waar jy met vrymoedigheid kan getuig. En die derde ene is sien die toedeure as die Gees se beskerming. Dat die Gees dalk jou iewers anders wil hê. Dat die Here jou dalk beskerm van iets. Ek praat vanoggend na die erediens met iemand en hy deel met my 'n getuienis dat hulle het 'n familiebesigheid of hulle het 'n maatskappy en hulle stuur tenders in, hulle kry
kry net nie die kontrakte nie. En hulle word so mismoedig. Maar op die ouene van die dag het hulle eintlik maar 'n paar bullets gedodge met die kontrakte wat hulle nie gekry het nie. En nou het hulle so baie werk, hulle moet dit afgee vir ander besighede. En so soms lyk die Here se tydsberekening iets wat anders as wat ons tydsberekening lyk. Vriende, ek gaan nou weer 'n geleentheid gee dat ons saam bid. Daar het nou baie goed gebeur hierdie afgelope week. Baie goed wat ons saam met ons dra. En ek gaan sommer 'n geleentheid gee dat ons weer in stilte met die Here kan gesels. Dink so 'n bietjie aan wat het die Here by jou losgemaak. Dink 'n bietjie vir 'n oomblik aan dalk 'n emosie of iets wat jy beleef. Dalk is dit oor 'n spier wat jy moet oefen. Of dalk voel jy soos wat ons vir mekaar gesê het, miskien het jy net nie woorde op hierdie stadium van jou lewe nie. Rus dan net ook weer eens by die Here in jou sig. So ek gaan weer geleentheid gee dat ons in stilte kan bid. So maar net daar waar jy sit, dra die ding aan die Here op en praat met die Here. En dan sal ek vir ons afsluit. Heer, dankie dat ons kan weet dat ware krag in U lê. Heer, ons dra soms swaar laste op ons, skuldgevoelens, 'n klomp bagasie. Maar Heer, U kom en U nader ons en U sê vir ons om ons spiere te oefen, en dat ons op U moet staatmaak en vertrou dat U die harde werk doen. Heilige Gees, ons nooi U in. Ons nooi U in om ons te kom verander, om ons te transformeer. Help ons om hierdie geloofsgewoontes in te oefen. Help ons ook om al die praktiese dinge wat ons hierdie week geleer het, te gebruik in ons lewens. Heer, help ons om getuies van U liefde te wees, Heer. Maar help ons om nie deure te gaan oopskop links en regs nie, maar rustig te wag vir die geleenthede wat U oor ons pad stuur. Dankie, Heer, vir hierdie groot voorreg. Wees met ons ook in die res van die week wat oor is. Dankie ook vir die lekker sop wat ons nou saam gaan eet. Mag ons die goedheid ook proe met elke happie. Amen.